Goeiedag, dis Laurentia de Kok wat praat en ek lees vir ons vandag een stukkie uit Kolossense 3 vanaf vers 1 af. Aangesien julle saam met Christus opgewek is, mik in die lewe na die dinge wat daarbo by Christus is. Met alle woorde, toe Jesus gekruisig is, gesterf het en opgestaan het ons in 'n nuwe identiteit saam met hom opgestaan en dan sê hy waar hy aan die regterhand van God sit. So sien dan met ander woorde met jou geestelike oë, hoe jy saam met Jesus, waar Jesus aan die regterhand van die Vader sit, dan sit ons langs Jesus aan sy regterhand vanuit hemelse plekke uit. So party mense verstaan verbeelding, party mense verstaan geestelike oë, maar die Here wil hê ons moet 'n nuwe perspektief hê en onsself begin sien soos wat hy ons sien. En dan moet ons daardie identiteit in Christus, moet ons onsself in vasmaak. Dan sê hy: laat julle gedagtes beheer word deur die hemelse dinge. Met ander woorde, ons moet begin dink soos wat God dink. Ons moet dinge begin sien soos wat hy dit sien. Nie deur dinge op hierdie aarde nie. Soos met ander woorde, hy sê, laat jou gedagtes beheer word deur hemelse dinge, nie deur die dinge op hierdie aarde nie. So die Here sê, ons moet ook nie bekommerd wees nie, as julle gaan kyk in Matteus 6. Hy sê, want elke dag gee sy eie bekommernisse. Ons moet nie bekommerd wees oor die dag van môre nie, maar ons moet fokus op wat die Here vir jou vir vandag wys om te doen. En hy sê dan verder, julle het mos saam met Christus gesterf en julle lewe is saam met hom veilig by God weggesteek. Met ander woorde, die Here steek ons weg teen die aanvalle van die vyand. Ons leef vanuit 'n hemelse perspektief en ons moet onsself begin sien soos wat hy ons sien. So wanneer Christus verskyn wat julle lewe is, sal jy saam met hom in heerlikheid verskyn. So wat ons hier leer is dat die Here sê ons moet ons ou mens neerlê en ons moet sien hoe ons saam met Jesus Christus in 'n nuwe dimensie opgestaan het en vanuit 'n nuwe perspektief leef. En daarom moet ons ook die hemelse perspektief behou. So as iemand doodgaan, dan is ons eintlik saam met daai persoon bly dat hulle nou by die Here kan wees waar daar geen pyn, geen smart en geen negatiewe goed is nie, waar hulle in die volheid van die blydskap en die lig van die Here kan lewe. En dit is dan ook waartoe hy ons nooi, is om vanuit daai hemelse perspektief te funksioneer. So amper soos 'n arend wat hoog vlieg en bokant jou omstandighede afkyk en jou omstandighede van bo af sien, soos wat die Here ons situasie sien. Dis hoekom ons ook die Here vir die groter prentjie kan vertrou. Want onthou nou, die Here sien nie die situasie soos van ons situasie af so nie. Hy sien dit van bo af, so hy het 'n groter prentjie. Hy het 'n baie groter prentjie as wat ons het en dit is hoekom ons hom dan kan vertrou vir die groter prentjie in ons lewens. En kan sê, Here, maar ek vertrou U vir die groter prentjie. Ek vertrou U vir groter goeders en groter dinge. En dan sê hy mos in sy woord waar hy sê, in Matteus 28 ook, en hy sê, julle gaan nog meer kan doen as wat ek gedoen het. So wat hy eintlik vir ons sê is, omdat hy die sleutels vir die doderyk gaan haal het, kan ons met ander woorde meer doen as wat hy gedoen het. En daarom moet ons die Heilige Gees toelaat om in ons en deur ons te werk. Onthou, nuwe wyn in nuwe wynsakke. Die wyn is die simbool van die Heilige Gees en die wynsakke is daai nuwe identiteit, 'n nuwe liggaam in Christus. Ons het saam met hom gekruisig en saam met hom opgestaan en daarom wil hy hê dat die Heilige Gees kragtig deur ons moet werk. En daarom besit ons die gawes van die Gees en die manifestasie van die Heilige Gees van 1 Korintiërs 12, waar die Heilige Gees in en deur ons wil werk in terme van dat jy kennis en insig en wysheid sal hê vanaf die Heilige Gees, dat die Heilige Gees deur jou kan werk, dat mense gesond gemaak kan word, wonderwerke kan gebeur. Jy het geloof in Jesus Christus omdat die Heilige Gees jou oortuig het dat Jesus die Seun van God het, God is. Dan ontvang ons ook die onderskeiding van Gees, Heilige Gees, waar jy in 'n situasie inkom en jy ervaar net maar iets is hier ongemaklik. En dan weet jy, maar dis die onderskeiding van die Heilige Gees wat hierdie vir jou uitwys. En dan profesie, bid in tale, uitleg van tale, al daai gawes het ons reeds ontvang. Ons moet dit net toelaat om deur ons te gebeur. Want die Here sê, God equips the unequipped. God rus ons toe
in ons gehoorzaamheid waar ons lei. En hoe toets jy of dit die stem van die Heilige Gees is? Dit sal lynreg wees met Galasiërs 5 vers 22, wat die vrug van die Gees is. So die Here nooi ons om vanuit 'n hemelse perspektief te kom dink. Ons gedagtes moet nie traak, Efesiërs 4 vers 23, waar jy die Heilige Gees moet toelaat om jou manier van dink te kom verander. So dat hy sê dat jou gedagtes nuut word. Hy sê hier in Kolossense 3 vers 2, laat julle gedagtes beheer word deur hemelse dinge, deur die Heilige Gees. Romeine 12 vers 2 is dieselfde sê vir ons, want onthou, as jy anders te begin dink, gaan jy anders kan begin optree en jy gaan anders begin voel. En daarom sê die Here, jy moet op jou gedagtes moet nuut word, jy moet vanuit 'n hemelse perspektief begin funksioneer. Jesaja 43 vers 18 waar hy sê, vergeet van die goed wat in die verlede gebeur het, jy staan op die punt van iets nuuts, dit het reeds begin gebeur. Hy maak vir jou 'n pad deur die woestyn, hy vat jou na die beloofde land toe. Maar onthou, as jy by die beloofde land kom, jy kan kyk na Josua, dan moet jy die beloofde land in besit neem, dan moet jy doen wat God vir jou sê om te doen, sodat jou beloofde land in besit geneem kan word. So ons vertrou die Here, vir Jehovah Jireh, die God wat aan jou voorsien, Jehovah Rapha, God wat genesing oor jou lewe begin bring, Jehovah Shammah, wat jy God in jou, sy heerlikheid, heeltyd by jou sal beleef. Jy is nooit alleen nie, onthou Immanuel, God is altyd by jou, en ons aanbid ons Adonai, El Eloi, ons ontbid om, ons maak sy naam groot. So ek bid regtig vir jou in hierdie tyd, dat jy die Heilige Gees sal toelaat, om jou manier van dink te kom verander, so dat jy anders kan begin voel, en anders kan begin optree, funksioneer, vlieg soos 'n arend, funksioneer vanuit 'n hemelse perspektief, en vertrou God vir die groter prentjie in jou lewe. En ek bid hierdie woord vir jou, in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, geseënde dag, tot ziens.